Toe die dame my net geroep, toe sê sy vir my die hondjie, die ma gooi die klein hondjie blysam weg, sy gaan maar die hond in die asblik gooi. En toe het ek later gaan, toe het ek hom uit die asblik gaan haal, want ek sien toe hy lewe nog, hy's yskoud, maar hy lewe nog. Sy verhemelte, ja. Sy verhemelte is, hy het 'n heel volledige versplete verhemelte. Maar dit het ons ongelukkig eers op 4 weke uitgevind. O, is dit? Ja. Hoe het julle dit uitgevind? Weet jy, van die begin af wat ek hom gevoer het en goed, het hy verskriklik slijm en goed en soos jy hom voer, kom al die voeg en goed weer deur sy neus terug. Met ander woorde, alles wat in sy maagie gaan, kom terug buite toe. Ja. En toe kom ek agter, hy is soos 'n babietjie, as hy winde los, dan kom alles op by sy neusie uit. So dit is so goed as jy opgooi, maar alles kom by jou neusie uit. En ek kon nie verstaan hoekom het so, toe ek maar so gemaak, ek het hom regop gehou as ek hom voer, soos mens maar 'n babietjie sal voer. Ja. En dan het ek hom op my skouer gesit, dan het ek sy wyntjies uitgeslaan dat dit nou nie by sy neusie uitloop. En toe vat ons hom na dokter Germas, ons veearts toe. Toe sê hy vir ons, toe gee hy vir ons nou basies die slegte nuus dat die hondjie versplete verhemelte het. So ons het 'n keuse, of ek voer hom tot op 3 maande en dan sal hy maar nou in elk geval sterf, of hy kan vir ons uitvind en kyk of daar nie dalk 'n dokter is iewers wat dit vir ons sal herstel nie. Maar hy het self nie ook geweet of daar 'n dokter is nie. Hy sê vir my nee, in elk geval, hy het vir ons baie goeie nuus. Hy het 'n dokter gekry in Pretoria wat bereid is om die hondjie basies te opereer. En hy glo dit sal 'n groot sukses wees, maar dit gaan ons baie geld kos. Hy moet dit doen, maar dit is regtig vir ons soos 'n kind en ons sal enigiets doen om te red. Jy moet so daar is nie. 10de Oktober was hy presies 3 maande oud gewees. Want hy moes in elk geval 3 maande oud gewees het voordat hulle die operasie bereid was om te doen. Ja, ek gaan vir jou so sê, hoekom ek sê hy is vir my baie spesiaal is, ek voel net, eerstens sy naam beteken gered in Afrikaans, hè. Ons het dit juis gaan opsoek, omdat ons hom basies gered het in die eerste plek. Tweede plek is, elke aand wat ek hom voer, elke 2 uur het ek gebid vir die Here, of hy moet hom vat, of hy moet vir my wys dat hy hom gaan red. En elke keer as ek dink hy gaan dit nie maak, het die Here vir my gewys, daar's nog baie tyd oor vir hom. Bid net bietjie vir hom en vra vir die Here of hy ons sal red, of hy ons gaan help. En daardeur het ons ons kentings en alles gekry wat ons gegraag gehad het. En nou